Ja, goeiemôre, dit is Dinsdagmôre en ons het gister gepraat oor drome, so vandag gaan ons aan oor drome en verwagtinge op 'n hele ander manier om dalk daaroor te dink. In Spreuke 3 vers 5 tot 6 staan daar: "Vertrou op die Here met alles wat jy doen. Moenie staat maak op jou eie insigte nie, vra na die wil van die God in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad aanwys." En dit sluit ook alles in van jou drome en jou verwagtinge van die lewe. Het jy jou alself afgevra en gewonder, is my lewe in die wil van God? Is my drome in die wil van God? Dit wat ek in die lewe wil hê, my verwagtinge, is dit in lyn met God of is ek te selfsugtig? Jesus het gesê, as iemand gewillig is om sy wil te doen, sal hy jou leer hoe om in sy wil dan te bly. So as jy gewillig is en jou drome en alles vir hom gee, sal hy jou leer en lei. Maar ons is so bang om God vrye teels te gee oor ons lewens en ons drome. Ons is tog so bang dat God ons drome, wat ons so koester en so na wil uitleef, kom verander en dalk vernietig. Ons is so bang dat God ons gaan vra om tog iets te doen waarvan ons nie hou om te doen nie en glad nie wil doen nie. En wel, ek dink die rede is omdat ons nie regtig vir God ken nie. Want as ons God ken, sal ons met vrymoedigheid ons drome in sy hande plaas. En as ons God ken, weet ons dat ons God kan vertrou met alles van ons lewe. Al wat God vir my en jou wil hê, is die beste. Hy is meer ambisieus oor jou sukses as wat ek en jy self kan wees. Die dag toe ek hierdie waarheid ontdek het, het ek gesê vir die Here: "Here, nou vertrou ek U met my hele lewe." Ek wou vir hom 'n sukses wees in my lewe. En ek het so gesukkel, want ek het dit uit myself wou doen. En die dag toe ek besef dat hy meer ambisie het vir my, oor my sukses, het my fokus verander. Het ek besef dat ek nie soveel hoef te doen nie en net God moet vertrou. Onthou julle, die Here het die hele wêreld en alles daarin geskape vir my en vir jou ook. Hy weet wat binne in ons is, hy weet watter gawes het hy gedeponeer in ons, hy ken ons drome en ons vrese. Al wat hy wil hê is dat ons moet sê, ja Here, help my, lei my, rig my, ek is gereed. Vertrou God met jou hele lewe, met jou drome en ook met jou vrese. Leef dan so binne sy wil en jy sal nooit verloor nie. 1 Petrus 2 vers 6 sê mooi, die wat in hom glo sal nooit beskaam word nie. En dit beteken dat jy nooit verneder sal word deur God nie, of skaam hoef te wees, of soos 'n verloorder te voel nie. Ek wil jou uitdaag om jou drome, jou vertroue, jou wense, jou verwagtinge na God toe te vat. Hy is nie die een wat dit vernietig nie, en jy sal nooit skaam voor hom weggaan nie. Amen.